Hoe lyk geloof? Geloof volhard tot die einde toe. Geloof volhard tot die einde toe. Ons lees weer in Hebreërs 11 vers 17 tot 18. Omdat Abraham geglo het, het hy, toe hy op die proef gestel is, Isaac as offer afgestaan. Ja, hy wat die belofte ontvang het, aan wie gesê is, uit Isaac sal jou nageslag gebore word, het gereed gestaan om sy enigste seun te offer. Hy was daarvan oortuig, dat God by magte is, om uit die dood op te wek, waaruit Abraham vir Isaac ook, om dit te stel, terug te ontvang. Nou ons weet, die hele verhaal van Abraham en Isaac, sin speel op God wat sy eie seun gaan gee. Ons weet dit. Maar Abraham het nie noodwendig geweet op die stadium nie. Hy moes net in vertrouwe volhard tot die einde toe. Die Heer het vir my opdracht gegee, en miskien is hierdie een belangrike ding. Want Jesus sê dit ook, ons moet die koste bereken. Want, Jesus sê in Lukas 14 vers 28, wie van julle gaan een gebouw oprig? Ek het vir Christophe gesien, hallo Christophe. Jy is toe nie online, jy is hier. Wie van julle gaan een gebouw oprig, gaan nie eerst die koste bereken, om te sien of hy genoeg geld het, om die werk te voltooi nie. Ons bereken het so in fases, Christophe. Ons doen een stukkie, dan doen ons een stukkie, dan doen ons een stukkie. Is dit reg so? Net so moet ek en jy, as ons die Heere volg, moet ons die koste bereken, en sê, gaan ek om volg? Want het gaan my nie, bykie kos nie, het gaan my? Alles kos. Die Heere vraag nie baie nie, hy vraag? Alles. As iemand achter my wil aankom, sê Jesus, moet hy homself verloon, elke dag, sê gou elke dag? Hy moet elke dag sy kruis opneem, en my volg. So, hier is die ding wat ek en jy moet weet. Ek en jy moet volhard. Ons moet het deursien tot aan die einde. Dis wat geloof doen. Wat doen geloof? Geloof gee? Gehoor, ons het eerste gesê. Geloof, vertrouw? Hy vertrouw onvoorwaardelik. Nummer 3, hy kyk nie terug nie. Nou, Matteus 24 vers 13, wie tot die einde toe volhard? Wie tot die einde toe volhard? Sal gered word. Sal gered word. So wat in geloof? Geloof volhard tot die einde toe. En dis die uitdaging wat ons sê. Vrienden, hiermee wil ek afsluit, ken of julle kan voor en toe kom. Ek wil vanoggend die vraag vra vir jou en my, ons het nou in die begin gesê, dis die impak van geloof op my lewe. Miskien moet jy teruggaan nou op die video om te kyk, wat was dit alles gewees. Maar nou moet ek vra, wat keer my, wat kort in my geloof, hoekom is ek nie daar waar die Here my wil hê nie? En wat moet verander in my lewe? Hoe gaan ek my lewe instel om Jesus te volg, en sy voetspore te volg, en achter hom aan te loop? Is die vraag wat ek jou vanoggend wil vra, en dis wat ons uit Abraham se lewe uitleef. Wat denk julle sal gebeur? Wat denk julle sal gebeur as ons as gemeente? Ek weet nou nie hoeveel jy is nie, ek skat ons so net oor of net onder die 500 volgende. Verbeer julle self ons allemaal, neem Abraham se lewe ter harte en sê, ek gaan een lewe leef van geloof. Ek gaan Jesus vertrou, ek gaan een ewigheidsperspektief hê op my lewe en op die roeping van die Here op my lewe, en ek gaan gehoorsaam volhard tot die einde toe. Denk julle dit gaan 'n effek hê? Denk julle dit gaan 'n effek hê in ons gesinne? Denk julle dit gaan 'n effek hê by ons werk? Amen.